Ek is Jaco Strydom en ek is die hoof van Echo Jeugontwikkeling. Een van ons drome is eenvoudig net om aan te hou doen wat ons doen, om vir jong mense wat nie 'n familie het nie, 'n alternatiewe familie te bied. Ek dink een van ons groot drome op hierdie stadium is om dieper te gaan voor ons groter gaan. Ons het onlangs heel wat nuwe projekte in huise ontwikkel en ons dink ons moet op hierdie stadium dieper gaan. 'N ander droom in ons poging om jong mense in nood te help is om gemeenskap te herontdek, community te herontdek in hierdie heavy individualistiese, materialistiese wêreld. En om amper swaaf 'n profetiese stem te laat hoor om vir mense wat glo dat diversiteit ons grootste vloek is, te wys dat dit eintlik ons grootste seën kan wees. Ons in ons huise bly mense van verskillende kulture saam oor ekonomiese grense, woon mense saam, van 'n ingenieur en 'n ekstraatkind of 'n, weet ons het 'n hoogeregs of regter en 'n en ouetjie wat net uit die tronk uit vrygelaat is wat partykeer saam aanbid in ons erediens. Maweloses kom na ons erediens hier Sondag toe. Wel wat mense wat professionele beroepe het en so om te wys dat dat die kerk eintlik hierdie unieke plek kan wees waar mense iets van hulle eenheid met mekaar, maar ook hulle eenheid met God kan herontdek en dat ons partykeer die heel meeste het om te leer by die mense wat anders as ons is. So iets van daai versie waar Paulus gesê het, hier is dit nie van belang of iemand Griek of Jood of slaaf, vry is, besny of nie besny, en hier is Christus alles en in almal in.